Goeiedag geliefdes, hierdie week het ons gesien hoe geloof jou oorgawe verander, hoe dit jou manier van gee verander, hoe dit jou nabyheid aan God werklik verdiep, en hoe God sagkens op jou begin afryf. Maar as een plek waar hierdie transformasie die maklikste sigbaar word, waar mens die maklikste kan sien dat God is aan die werk in jou lewe, en daai is jou taal, jou woorde, jou manier van praat. Nou Paulus, ek noem dit Paulus se nuwe woordeskat. As ons hierdie week gekyk na sy lewe. Nou kyk hoe praat Paulus, wanneer hy die kerk van Efese skryf. Hy sê hierdie volgende Efesiërs 1 vers 2, hy sê, mag die genade en vrede van God met julle wees. Of Efesiërs 1 vers 7 en 8, volgens die rykdom van sy genade. Efesiërs 1:19 sê, volgens die grootheid van sy krag. En Efesiërs 2:7, die onmeetlike rykdom van God se goedheid. Ek dink ook aan Efesiërs 3 vers 19 waar hy skryf, wees gevul met die volheid van God. Dis asof Paulus se taal ingekleer is met genade, met dankbaarheid, met rykdom, nie noodwendig geldrykdom nie, maar met Godrykdom, met eerbied, met aanbidding. Hy klink soos iemand wat in die teenwoordigheid van Jesus leef, en omdat hy in die teenwoordigheid van Jesus leef, verander sy taal. Ek dink hier's die geheim, wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor, is dit nie so nie. Dis nie godsdienstigheid nie, dis nie clichés nie, maar in die natuurlike, onbewuste manier van hoe ek en jy begin praat. Ons kom dit agter, hoe ons taal verander wanneer ons meer tyd spandeer saam met Jesus. As jou hart vol vrees is, nie, dan hoor jy dit. As jou hart vol woede is, dan voel mense dit. As jou hart vol wêreldsheid is, nie, dan sien mense dit raak. Maar as jou hart vol van Christus is, kan jy dit eenvoudig nie wegsteek nie. Dit begin jou taal te verander. Hier's miskien 'n praktiese toets vir jou eie hart, en dalk moet ek vir jou so vra. Hoe praat jy wanneer jy gefrustreerd is, nee, wanneer jy moeg is, wanneer jy onseker voel? Wanneer jy in gesprekke is waar niemand geestelik probeer wees nie, nee, jy's net by vriende en kollegas en jy's tussen familie, en wat kom dan by jou mond uit? Want dis daar waar jou ware taal eintlik maar uitkom. En gelowiges wat tyd saam met Jesus spandeer, mense wat tyd maak vir Jesus, en soos ek gister gesê het, in hom vasstaar en hy spieël kyk, gelowiges wat by God is, daar word afgevryf. Dit begin onbewuslik, nee, maar jy begin praat soos Paulus praat, meer genade, as meer sagtheid, as meer vrede, definitief meer wysheid, meer hoop wat in jou binnekant uitvloei, nee, meer waarheid met liefde. Hier is iets wat ek dink ons almal eintlik maar moet hoor. Geloof, en hier is nogal taai, geloof wat nie jou taal verander nie, het waarskynlik nog nie jou hart verander nie. Dis nie om jou te veroordeel nie, geliefde, dis om jou te nooi na iets soveel mooier, iets sagter, iets kragtiger. Want 'n getransformeerde taal is nie godsdienstige praatjies nie, nee, dit is die klank van 'n lewe waar Jesus werklik werk. Geliefde, hierdie week het vir ons 'n paar dinge gewys, 'n paar dinge wat vir my verseker uitgestaan het. Geloof is die eerste een, geloof wat jou oorgawe, wat net, dit verander jou hart, nee, dit verander jou bereidheid, nee. Dit maak jou 'n gee-mens, dit maak jou hart oop om te gee en ander mense se behoeftes raak te sien. Geloof wat jou transformeer deur die nabyheid van in Jesus se teenwoordigheid wees. En dan ook 'n getransformeerde geloof is 'n geloof wat jou neem van glorie tot glorie. Dis dieselfde geloof wat uiteindelik ook jou taal verander. Want wanneer God op jou afvryf, word dit hoorbaar. Mag jy vandag vra, mag jy hierdie woorde bid, Here, vul my hart sodat my woorde U kan weerkaats. Geliefde, ek hoop hierdie week se oordeenkings het jou bemoedig en jou gegroei en jou hart gerek en jou gedagtes gestrek. Mag ons werklik getransformeerde lewens lewe. Hoekom? Hierdie wêreld het dit nodig. In ons taal, in ons aksies, in ons liefde vir ander mense. Ons het nodig om Christus regtig beter te verteenwoordig in hierdie wêreld. En as jy saam met my opgewonde is oor daai gedagte, dat ons 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, vra ek jou nou net, sluit die oë en bid saam met my. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se oordeenkings, hierdie week se refleksie uit die skrif uit, waar ons tyd spandeer, inneem, eet en verander word. Ek bid dat ons almal werklik nader aan U sal beweeg, en dat ons sal Jesus kyk,
Wanneer ons in U vaskyk, word ons getransformeer van binne af buitentoe. Dankie dat ons taal verander word. Dankie dat U op ons afvryf en ons gesinne so verander word en die mense om ons verander word. Maar Here, vandag bid ek ook dat ons werklik in hoe ons praat, dat mense sal hoor ons lewens is anderste, want daar's hoop, daar's vreugde, daar's vrede. Daar is vreugde ten spyte van spanning en moeilike tye, Here. Dis my gebed dat dit wat U in ons sit werklik sal uitborrel boontoe na buitentoe. Daarom vra ek, Here, vir meer genade, soos meer getrou in U kan wees, en dan ook dat U saam met ons sal wees met al ons dienste, môre by Beleef en reg oor ons land. Daar waar mense by mekaar kom om Jesus die middelpunt te maak van hulle aanbidding en hulle fokus, en by elke kerk en gemeente wat môre gaan opstaan en Christus verkondig, bid ek, Here, dat U in 'n toenemende mate sal teenwoordig wees te midde van al die gelowiges, en dat mense sal uitstap met meer van Jesus as toe hulle ingestap het. Dis my gebed in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, as jy nog saam mee is, ek nooi julle uit na hierdie platform te môre, gaan ek hierdie boodskap weer saamvat. En ek gaan 'n bietjie praat oor hoe lyk dit wanneer God op jou afvryf. En as jy in die Alberton omgewing is, ons het môreoggend 11:00 vir die volgende 2-3 weke. Dit is 'n ander dienstyd, 11:00 by NG Suidgemeente. Dis waar ons by mekaar kom. En dan hoop ek om jou daar te sien. Gaan in vrede. Totsiens.